Jy wek my in die môre as die dou gras vaak. Fluister wasemwoorde teen my wange aan. Hoor die stille geraas. Voel jou asem rustig blaas en die duining van jou bors. Jy's 'n wonderwerk, soos 'n ongebyte appel blink jy reg deur my. En ons dans op die wieke van die lentewind. Deur jou glinsterhare breek 'n beeld, dronk van vreugde, vars vol lewe. Jy is vrou, vlindervlerke soos satijn oornag te staan mooier as jou bruin bolle oë in liefdeskuld getoe. Jy is vrou en my arms kan jy hou. Jy is vrou is een van my eerste liedjies omtrent wat ek opgeneem het. Dit bly maar my ou vlaggenskap liedjie. Vir welke rede kan ek maar net raai. Dit handel oor die vrou en dit het sy bestaan gekry in die ou Montetjie pas daar naby George. Ek het per toeval die dag die pas ontdek en toe ook die ou tolhuis wat ek toe skielik herken en ek sit en dink, waar het ek die tolhuis gesien? Toe onthou ek, het was 'n advertensie van 'n sjokolade en hierdie pragtige vrou wat so met 'n karretjie aangery kom en dan kom hierdie charmante verdringer uit hierdie tolhuis geloop en skielik voel hy die elektrisiteit in die lug. Maar hierdie vrou se elektronika was toegespits op die man, maar syne was toegespits op haar sjokolade en nie op haar nie. En toe het ek besluit, nee, ek gaan hierdie storie regstel. Ek gaan hierdie vrou die prinses maak wat sy veronderstel is om te wees. En ek gaan die rol van hierdie charmante verdringer wees. En toe het ek daar gaan sit, dit was vroegmôre en dit was wonderlik, die dou wat so op die gras gesit het, so in die verte, sulke sagte doukorreltjies wat so op die spinnerakke nogal gesit het. En dit het soos parels gelyk. Dit was 'n wonderlike toneel. En net daar het ek gaan sit en die liedjie begin formuleer. O, niks is dan mooier as jou bruin bolle oë in liefdeskuld getoe. Jy is vrou, jy is vrou. Die vrou is 'n muse vir my en die muse gryp my redelik gereeld. Waarskynlik net uit die feit dat ek baie agting het vir 'n vrou en baie agting het vir die vrou se deugde en ek dink dit word nie genoeg besing. Want as jy kyk byvoorbeeld, ek sê altyd as 'n kind seer kry, al is hy al redelik tienerjarige, dan gaan hy altyd sy ma se naam roep, nie sy pa se nie. En dit is maar die koord wat die ma aan die kind gebind het des jare, waar alles begin het, skat ek.